Dag sê boere, en dag sê RPO lede. Dit is so belangrik dat ons biosecuriteit, dieregezondheid te alle koste handhaaf by veilings of wanneer dieren verkoop word. Kom ons begin, hier achter my is nou een veiling aan die gang en hierdie dieren kom nou van verskillende plekke af. Nou ons weet wat met die bek en klauseer uitbreek gebeur het, is dat daar dieren by veilings beland het wat positief was. En ons weet wat gebeur het. Van hierdie dieren is oor een hele groot area verspreid. En daarom moes daar ooral toetse gedoen word op plase waar hulle gedink het die dieren heen is, maar dan ook weer ander dieren wat contact gehad het met hierdie dieren. Dit is amper soos hierdie COVID-19 wat nou aan die gang is. Mense word oorals getoets en as daar positieve dieren is, dan word daai mense weer getoets en dit is baie keer 'n onbegonne taak om dieren op te spoor. So kom ons begin by die dieren van oorsprong wat na veiling toe kom. Hierdie dieren moet as skoon gesertifiseer word. So ons soek eintlik 'n verkopersverklaring. Watter siektes kan ons by so 'n veiling versprei? Ons dink heel eerste aan bek en klauseer. Maar daar is ook brucellose. Hier agter my is 'n pragtige vers koei. As hierdie dier nou positief was, met ander woorde, die dier is nie getoets by die plaas van oorsprong nie, dan kan hierdie pragtige dier gekoop word, maar sy kan 'n draer van brucellose wees. En dan neem jy hierdie dier na jou plaas toe en jy plaas die dier nie in quarantaine en dan om hierdie dier dan weer te toets nie. Dit kan ook wees dat van hierdie bulle wat verkoop word, dat positief vir trigomonas is. Jy koop so 'n bul aan sonder om te quarantaine en weer te toets, vat jy hierdie bul in jou kudde in en jy dra die siekte oor. En dan val jou kalfpersentasie dalk van 90% na 40% toe. Ons dink ook aan weerstandige bosluise, blou bosluise, wat ons nie kan beheer nie. Jy het dit nie op jou plaas nie, maar jy koop dit in op 'n veiling. Vibriose, absesse kan jy inkoop, vrotpootjie kan jy inkoop. So, interne parasiete, ons dink vooral by skape wat jy inkoop, net een skaap, met skaapbrandsiekte, een skaap met weerstandige rooiluise, een skaap wat dalk Joniese siekte het. So wat ek eintlik vir jou sê is, die veilingspersone wat die veiling aanbied, moet absoluut sorg dat daar 'n brandmerk is. Volgens wet moet die diere geregistreerde brandmerk hê. Die dier moet ook eintlik 'n siekteverklaring hê. Het beste is om 'n veearts te kry om die diere te sertifiseer. En dan met die koper is eintlik die persoon wat die belangrikste persoon is wat die geld in sy sak het, moet op 'n kopersverklaring aandring dat hy weet dat hierdie dier vry van siektes is. Ek is altyd so bang om te sê dat 'n dier wat op die plaas geaborteer het, niks word gesê nie en so 'n dier beland op 'n veiling. Kan ook wees dat so 'n dier ander siektes onderlede het en dan word so 'n dier op 'n veiling verkoop. So boere, ons almal moet saamwerk. Dis ons in ons eie belang dat ons nie siektes versprei nie. Al dink ons dit kos geld en dit is 'n las om aan hierdie vereistes te voldoen. So RPO, dankie ook wat julle doen en wat ons ook besig is om hierdie lidstelsel, die Livestock Identification and Traceability System te ondersteun, dat ons naspeurbaarheid aan kan voldoen. Daar is ook baie nuwe elektroniese sisteme, hierdie RFID oorplaatjies. Dink daaraan, want ons kan dit ook koppel aan hierdie elektroniese sisteme wat vir jou al die inligting kan gee of diere ingeënt is of diere voldoen aan al die dieresiektes, vry van dieresiektes. So,
Dankie dat ek hier voorreg het om met u te praat. Lekker boer.